Hallo, ek is Hannes Barnard en ek is baie opgewonde om vandag te praat oor my splinternuwe boek, Grapgat. Nou, verbeel jou 'n wêreld waar niemand lag nie. Daar's geen humor nie. Nie eens glimlagte nie, geen grappies nie. Almal is net bitter, suur, morbied. Dink 'n bietjie daaroor. En dit is presies wat gebeur in Grapgat. In hierdie dorpie Droefput wat so 50 km diskant niks en omtrent 100 km anderkant nêrens is, is daar 'n superslim en superslinkse besigheidsvrou wat 'n manier uitgevind het hoe om mense se sin vir humor te steel. En dit is 'n probleem natuurlik vir almal, maar veral as jy die skool se grapkas is, soos Jakes. En dan ook sy twee vriende wat net so lief is vir grappies. Becca wat bietjie straatslim is en Albert wat meer boekslim is. Nou, die drie van hulle maak 'n gedigtespan, maar is hulle gedig genoeg om op te staan teen hierdie superslim vrou? Hulle is al drie in graad 7 en hulle kom agter iets is nie reg nie. Al hoe meer mense verloor hulle sin vir humor en dit is dalk net hulle drie wat iets daaraan kan doen. Die vraag is, gaan hulle betyds vir hierdie besigheidsvrou, haar naam is Semma, kan keer voordat almal hulle sin vir humor verloor? Boonop word een van hulle dan ook ontvoer en dan moet hulle daardie maat gaan vind en Droefput en moontlik die wêreld red dat almal hulle lag verloor. So dit is vol aksie, avontuur en lekker humor, baie spanning, maar alles op 'n manier wat gepas is vir ouderdomme of vir grade van graad 5 tot 7 huistaal of 7 en op vir eerste addisionele taal. Die taal is toeganklik. Daar is nie kras woorde in nie. Daar is lekker simpel grappe in. So hopelik gaan dit of iemand laat lag of 'n oogrol veroorsaak. Beide werk vir my. En dit gaan 'n lekker gesprekpunt bring. So daar is natuurlik sterk temas, veral vriendskap, hoe die drie se dinamika werk, hoe jy opstaan teen iemand wat oënskynlik sterker as jy is, hoe jy planne moet beraam onder druk, hoe jy veerkragtig en aanpasbaar moet wees en natuurlik die impak en die rol van humor in ons samelewing. So daar's nog baie meer, maar ek hoop daar is genoeg gesprekspunte vir julle om regtig kinders op 'n heerlike pretmanier aan die lees te kry, lief te raak vir lees en dat hulle saam met hierdie drie kan uitvind of weet wie gaan laaste lag. So Grapgat is nou beskikbaar. Ek hoop julle geniet dit soveel soos ek geniet het om dit te skryf. Baie dankie.